Hallo julle, baie welkom by vandag se les oor meetkunde. So in hierdie les gaan ons kyk na die verskillende tipes hoeke wat jy kry en ons gaan ook spesifiek kyk na driehoeke en veelhoeke en hulle eienskappe en hoe ons hulle eienskappe kan gebruik om hoekgrootes te bepaal. Die belangrikste ding by hierdie afdeling van die werk, as hulle ooit vir jou vra om hoekgrootes te bepaal, is om soveel as moontlik te skryf. So, jy moet redes gee vir alles wat jy sê. As jy sê, hierdie hoek is so groot soos daardie hoek, moet jy dit kan bewys. So, dis baie belangrik dat jy die teorie wat ons nou gaan deurgaan ken, want jy moet dit gee as redes vir hoekom jy sê, die hoek is so groot en daai hoek is so groot. So kom ons gaan gou deur die verskillende hoeke en veelhoeke se eienskappe. So kom ons kyk gou na die verskillende tipes hoeke wat jy moet ken. En meeste van julle behoort al redelik vertroud te wees met hierdie hoeke en hulle te ken. Dis baie belangrik dat julle hierdie hoeke se name ken, want hulle is lief daarvoor om dit byvoorbeeld in kort vrae te vra. So, kom ons begin eers hierso met jou skerphoek. So, my skerphoek is 'n hoek wat groter as 0 grade is, maar kleiner as 90 grade. So, hy moet, as daai my 90 grade hoek is, moet hy hier ergens tussenin lê. Dan die een wat net groter is as hy, is my regte hoek. My regte hoek is op die kop 90 grade en ons dui dit aan hierso met so vierkantige blokkie. Nou as ons net 'n bietjie groter gaan as dit, dan kry ek my stomphoek en in hierdie geval het ek 'n hoek wat nou weer groter is as 90, maar nog kleiner as 180. So as hierdie ook 'n 90 grade hoek is hierso, dan moet hy hier ergens tussenin lê. En dan nog 'n bietjie groter as dit, as ek nou hier al na my sirkel omgaan, is my gestrekte hoek. Nou my gestrekte hoek is presies 180 grade. So hy lyk sommer soos 'n reguit lyn. En dan groter is dit, is my inspringende hoek. So dis 'n hoek wat groter is as die 180 grade. So hy moet van daar af nog so verder lê, maar dis kleiner as 360. En dan het ek 'n omwenteling. So dit is 'n hoek wat op die kop 360 grade is. So dis as hy al die pad so omgaan. En baie belangrik wat julle ook moet ken is, as ek twee hoeke het wat saam vir my 90 grade gee, soos hierso, sien julle Q2 en Q1 gaan vir my op die einde saam 90 grade gee. Dan noem ons hulle komplementêre hoeke. En dan weer as ek twee hoeke het wat saam so hier op 'n reguit lyn lê, dan en hulle gee vir my saam 180 grade, dan noem ek hulle supplementêre hoeke. So daai B2 en B1 gee vir my saam 180 grade. Hierdie twee supplementêre en komplementêre hoeke is veral belangrik. Hulle is baie lief daarvoor om dit vir jou in die kort vrae te vra. Kom ons kyk nou na die eienskappe van hoeke en hoe ons hierdie eienskappe kan gebruik om hoekgrootes te bepaal. So as hulle ooit vir jou vra om hoekgrootes te bepaal, is hierdie altyd die 6 goed wat jy gaan gebruik. So kom ons begin eerste met die hoeke wat te doen het met reguit lyne. En dit is hierdie 3. So as jy ooit 'n vorm kry wat hulle vir jou gee wat geen parallelle lyne in het nie, dan weet jy dit gaan altyd een van hierdie 3 redes wees wat jy gaan gebruik om jou hoekgrootes te bepaal. So wat ongelooflik belangrik is by hierdie afdeling is om heel eerste te kyk wat gee hulle vir my? Wat is die inligting wat hulle vir my gee? En dan op grond van die inligting wat hulle vir my gee, kies ek een van hierdie redes om dan nou 'n ander die onbekende hoek se grootte uit te werk. Jy kan nie net wegval en 'n som doen sommer maar net omdat jy dink dit werk nie. Jy soek eers vir 'n rede en op grond van die rede kan jy vir jouself 'n vergelyking skryf om jou onbekende hoek te bepaal. Ons gaan nou kyk na voorbeelde daarvan. So kom ons begin eers hierso. Hoeke op 'n reguit lyn. Ons noem hulle ook supplementêre hoeke soos wat ons gesien het in die vorige slide.
So, hoeke op 'n reguit lyn, weet ek, gee vir my altyd saam 180 grade. So, as ek byvoorbeeld A wil uitwerk en hulle sê vir my B is 110 grade, wat ek dan doen is, ek stel vir my 'n vergelyking op, soos wat hulle hieronder gedoen het. So, ek weet A en B moet vir my saam 180 grade gee, en dan moet jy super belangrik jou rede bysit. Die rede hoekom ek kan sê A en B moet vir my 180 grade gee, is dis hoekom op 'n reguit lyn. En dan kan jy nou jou vergelyking oplos, want ek weet B is 110 grade. So as ek vir A alleen wil hê, dan moet ek aan die ander kant gaan by aftrek 110 van 180 en dit gee vir my A moet dan 70 grade wees. Kom ons kyk gou na die volgende voorbeeld. Die volgende een wat ek het is regoorstaande hoeke. Regoorstaande hoeke moet so oorkant mekaar staan. So hierdie twee geeles is regoorstaan en jou twee groenes. So as jy ooit 'n X sien, dan soek jy altyd vir regoorstaande hoeke. Regoorstaande hoeke is hier in my X, so in die bakkies van my X. En regoorstaande hoeke is weer altyd gelyk. So dit is nie gelyk, regoorstaande hoeke is nie byvoorbeeld altyd 50 grade nie, of dit gee nie saam vir my 90 grade of 180 grade nie. Hulle grootes is ewe groot. So as ek weet A is byvoorbeeld 40 grade en ek moet B uitwerk, dan sê ek vir hulle, soos wat die onder staan, skryf ek my vergelyking, A plus A moet gelyk wees aan B. Die rede wat super belangrik is, hoekom ek dit sê, is dis regoorstaande hoeke. En daarom kan ek dan nou op die ou einde sê, as A gelyk is aan B en A is 40 grade, dan moet B ook 40 grade wees. En dan, heel laaste hier by die reguit lyne het ek my omwenteling. So ons het nou gesien, 'n omwenteling gee my altesaam 360 grade. So, as hulle byvoorbeeld vir jou sê, hierdie ene is 50 grade, hierdie ene is 10 grade, hierdie ene is 90 grade, en jy moet vir B gaan uitwerk, dan stel jy vir jouself heel eerste, soos ons nou al gesien het, 'n vergelyking op. So, met omwenteling weet ek, al vier daai hoeke by mekaar getel, moet vir my 360 grade gee. En super belangrik, die rede hoekom ek dit kan sê is, hulle is saam, gee vir my 'n omwenteling. En dan kan jy net jou vergelyking gaan oplos. So dan sê jy, ek weet, my A plus B plus C plus D is 360, my A is 50 grade, plus B is een wat ek wil uitwerk, plus C is 90 grade, plus D is 10 grade, dit moet vir my 360 gee. So as ek aan hierdie kant vereenvoudig, dan kry ek 150. En dan om vir B alleen te kry, moet ek aan die ander kant 150 gaan aftrek. En dan kry ek dat B se waarde 210 grade is. So dit is die drie redes wat ons gewoonlik gebruik by reguit lyne. Maar, kom ons kyk gou hierso na my parallelle lyne. As jy ooit, by enige voorbeeld wat hulle vir jou gee, parallelle lyne sien, dan soek jy altyd ergens of jy nie een van hierdie drie soorte hoeke kry nie. So kom ons begin heel eerste, my ooreenstemmende hoeke. So my ooreenstemmende hoeke, by ooreenstemmende hoeke soek jy altyd vir 'n F. Sien julle hierso my parallelle lyn vorm hierso? Een F. Jy kan hom ook onderste bo teken, hy kan ook daar lê. Of hy kan ook ander kant om lê, hy kan ook so om lê. Maar kom ons gebruik dan nou sommer hierdie ene. So by die F is jou ooreenstemmende hoeke altyd so in die bakkies van jou F. So dit sal byvoorbeeld nommer 4 en nommer
ag wees, soos daarso. Hulle is ooreenstemmend. En my eienskap vir ooreenstemmende hoeke is my ooreenstemmende hoeke is ewe groot. So hulle is gelyk. So as 4 byvoorbeeld 60 grade is, dan weet ek dat my nummer 8 ook 60 grade gaan wees. So baie belangrik, jy gaan begin met jou vergelyking. Jy sê hoek 4 is gelyk aan hoek 8. Die rede hoekom ek dit sê, is dis ooreenkomstige hoeke. En baie belangrik, by al hierdie parallelle lyne, moet jy sê waar die parallelle lyne is wat jy gebruik het. So by jou F is hierdie en hierdie twee sye altyd parallel. So dan moet jy sê, my sy AB is parallel aan my sy CD. Dis al hoekom ek kan sê, hulle is ooreenkomstige hoeke. So dit is waarvoor ek vir julle hierso die prentjie gegee het. So by die F soek ek altyd vir ooreenkomstige hoeke, dan is daai jou twee parallelle lyne, en dan beteken dit, daai twee hoeke is ewe groot. Kom ons kyk bietjie na ko-binnehoeke. By ko-binnehoeke is nie gelyk nie. My ko-binnehoeke moet vir my saam gee 180 grade. Ok, en my ko-binnehoeke is in die vorm van 'n U. Sien julle hier so lê die U. Ek kon ook byvoorbeeld 'n U daar so gemaak het. So by jou U, soos wat ons hier so op die prentjie gesien het, is daar jou parallelle lyne, en dan is hierdie hoek en hierdie hoek jou twee ko-binnehoeke, en hulle twee saam moet vir my 180 grade gee. So jy begin heel eerste deur jou vergelyking op te stel. So as ek by met hierdie ene werk met 4 en 6, ek sê ek weet 4 plus 6, hoek 4 plus hoek 6 moet vir my 180 grade gee. Die rede hoekom ek dit kan sê is hulle is ko-binnehoeke. En weer eens, baie belangrik, ek moet my parallelle lyne aandui, en die twee parallelle lyne wat ek gebruik het vir my ko-binnehoeke is AB wat parallel is aan CD. So jy moet dit ook aandui. Onthou, as jy dit nie aandui nie, kry jy nie 'n punt vir jou rede nie. OK, so al sê ek ko-binnehoeke en jy sê nie die parallelle lyne nie, gaan jy nie volpunte kry vir jou rede nie. En dan nou die laaste ene wat ek het by parallelle lyne is my verwisselende hoeke. So by verwisselende hoeke soek ek 'n N, of baie mense praat ook van 'n Z. So as ek die N het, dan as hierdie my twee parallelle lyne is, dan is daai hoek en daai hoek ewe groot. So weer eens, my verwisselende hoeke is gelyk. Hulle is ewe groot. So as ek byvoorbeeld, soos in hierdie geval, is my Z of my N hierso, hier is my N, hier is my parallelle lyn, daar is my ander parallelle lyn, dan beteken dit daai hoek 3 en hoek 6 is ewe groot. So as jy enigszins een van daai twee se hoeke wil uitwerk, begin jy deur te sê wat jou vergelyking is. My vergelyking is hoek 3 moet gelyk wees aan hoek 6. Die rede hoekom ek dit kan sê is dis verwisselende hoeke, en die rede hoekom ek verwisselende hoeke kan gebruik is omdat AB parallel is aan CD. So jy moet dit daarso aandui. So wanneer ook al jy 'n prentjie het met parallelle lyne in, dan soek jy altyd vir van. F is my ooreenkomstige hoeke, I is my ko-binnehoeke, en N is my verwisselende hoeke. So hierdie is eintlik 'n baie lekker afdeling van die werk. As jy jou hoeke ken, dan behoort jy dit redelik goed reg te kry. En dis soos om 'n puzzel uit te veer, om stukkies by mekaar te sit, totdat die prentjie op die ou einde voltooi is. So, al die inligting het jy. Hierdie is die goed wat jy kan gebruik. Jy moet net gaan uitwerk, hoe kan ek wat gebruik om watter hoekgrootte te bepaal.
So ons het nou gekyk hoe jy reguit lyne en parallelle lyne kan gebruik om onbekende hoeke uit te werk of om veranderlikes uit te werk. Nou kan ons ook driehoeke gebruik om dit te doen. So baie keer dan sal jou die prentjie wat hulle vir jou gee 'n driehoek hê, of daar gaan 'n driehoek in wees saam met die parallelle lyne en die reguit lyne. So daar's 'n paar eienskappe en soorte driehoeke wat ons meestal gaan gebruik. En ons gaan gewoonlik gebruik die gelykbenige driehoek, soms die gelyksydige driehoek, en dan hierdie twee is baie belangrik, die binnehoeke van 'n driehoek en die buitehoeke van 'n driehoek. So hierdie is die verskillende soorte hoeke wat jy het. Jy kry jou gelykbenige driehoek waar die driehoek twee bene het wat ewe lank is. En dan kry jy jou gelyksydige driehoek waar al drie die bene ewe lank is en al drie die hoeke ewe groot is. Dan kry jy jou reghoekige driehoek waar jy dis 'n driehoek wat 'n hoek moet in hê wat 90 grade is. Dan jou skerphoekige driehoek, al drie hoeke sal dan kleiner as 90 grade wees en jou stomphoekige driehoek gaan 'n driehoek hê wat 'n hoek het wat groter as 90 grade is. So byvoorbeeld daai hoek. So die gelykbenige driehoek en hoe ons hom kan gebruik om hoekgrootes uit te werk is aangesien hierdie twee sye ewe lank is, dan beteken dit ook dat hierdie twee hoeke ewe groot is. So, as hulle byvoorbeeld vir jou sê, hierdie hoek is 20 grade en jy moet vir hoek C gaan uitwerk, wat jy dan kan doen, is jy gaan sê, hoek X of dan nou hoek C, X se waarde gaan ook wees 20 grade, want daai twee moet ewe groot wees, aangesien hierdie twee sye ewe lank is. En die rede, want ons het mos nou gesien, jy moet altyd 'n rede bysit, is, dit is hoeke teenoor gelyke sye. En dis ons wat ons het. Ons het twee gelyke hoeke, wat teenoor gelyke sye is. En dan, byvoorbeeld, 'n gelyksydige driehoek, hulle kan vir jou byvoorbeeld geen waardes gee nie, hulle kan vir jou 'n driehoek gee wat so lyk, hulle sê net vir jou, hierdie drie sye is ewe lank, en dan vra hulle vir jou om te bepaal wat die hoek grootte is, en maar hierdie enetjie wat X is, wat is sy grootte, en jy kan net onthou, dat 'n gelyksydige driehoek, se hoeke gaan altyd 60 grade wees. Al drie die hoeke is 60 grade en die rede is dis 'n gelyksydige driehoek. Ons sal nou sien hoekom dit so uitwerk wanneer ons kom by die eienskappe van driehoeke. So dis hoe jy daai twee kan gebruik om onbekende hoeke te bepaal. Nou as ons nou gaan kyk na die eienskappe van driehoeke, is daar twee wat baie belangrik is. Die heel eerste ene is die binnehoeke van 'n driehoek. En dit moet jy onthou, die som van die binnehoeke van 'n driehoek gee vir jou altyd 180 grade. So as jy hoek A en hoek B en hoek C by mekaar tel, moet jy dan 180 grade kry. So as hulle byvoorbeeld vir jou sê dat hoek A is 30 grade, hoek B is 40 grade, en jy moet vir hoek C hierso gaan uitwerk, dan heel eerste begin jy deur jou vergelyking neer te skryf. So my vergelyking sê vir my, dat al drie hoeke saam, as ek hulle al drie by mekaar tel, moet ek 180 grade kry. En die rede wat ek daar moet bysit, wat super belangrik is, is dis die binnehoeke van 'n driehoek. Baie, baie belangrik. So, dan gaan vul ek nou my waardes in wat ek het. So, ek weet A is 30 grade en B is 40 grade en C is die een wat ek wil uitwerk. Sy waarde is X. So, dan vereenvoudig jy hierso die 30 plus die 40 gee vir my 70. En as ek nou vir X alleen wil hê aan die linkerkant, dan moet ek ontslaa raak van die plus 70 bewerking, deur aan die ander kant 70 gaan aftrek.
En dit gee dan vir my, x se grootte is 110. So hoek C se grootte sal dan 110 wees. So hierdie reël, die of hierdie eienskap, hierdie binnehoeke van 'n driehoek, kan ek gebruik om dan nou te bepaal dat die hoeke van 'n gelyksydige driehoek al drie 60 grade is. Want onthou, hulle al drie se hoeke is ewe groot. So ek sê hierdie hoek is x grade, daai hoek is x grade en daai hoek is x grade, want hulle moet al drie ewe groot wees. As ek dan daai drie hoeke by mekaar tel, moet dit vir my saamgee 180. So as ek vereenvoudig hier aan die linkerkant, x plus x plus x geef my 3x. En dan, as ek net x se waarde wil hê, so ek wil ontslaa raak van die maal 3 voor my x, dan gaan ek aan die ander kant deel met 3. En 180 gedeel deur 3 is 60. En dit is hoekom ek kan sê, al drie die hoekgrootes van 'n gelyksydige driehoek is 60 grade. Dan nou die laaste eienskap wat ek kan gebruik, is die buitehoeke van 'n driehoek. So, die reël sê, hierdie buitehoek, sien jy, hy is buite die driehoek, is altyd gelyk aan die som van die teenoorstaande binnehoeke. Daai is my teenoorstaande binnehoek. Hy staan teenoor my hoek C. So as ek daai twee bymekaar tel, dan gaan ek C se waarde kry. So as hulle byvoorbeeld vir jou vra om C uit te werk, en hulle sê vir jou, hierdie hoek is 40 grade en hierdie hoek is 50 grade en jy moet vir hoek C hierso gaan uitwerk, dan begin jy heel eerste deur jou vergelyking te skryf, baie, baie belangrik, en dit is, die buitehoek is gelyk aan die som van die binnehoek van 'n driehoek. Die rede hoekom ek dit kan sê, want ons moet die rede byskryf, baie belangrik, is die buitehoeke van 'n driehoek. En al wat jy nou gaan doen is, jy vul jou waardes in jou vergelyking in, ek weet C is die x wat ek wil uitwerk, A is 40 grade en B is 50 grade. So x se waarde moet dan 90 wees. So hierdie hoek moet dan nou 90 grade wees. En dit is hoe jy die eienskappe van 'n driehoek gebruik. So hierdie reëls, saam met die vorige slide se reëls, is dit wat jy gaan gebruik om hoekgrootes te bepaal of dan nou 'n veranderlike soos x of y te bepaal. En in die volgende slide gaan ons kyk na die eienskappe van veelhoeke. So jy gaan nie noodwendig hulle altyd gebruik om hoekgrootes uit te werk nie. Hulle kan dit so vir julle vra, maar meestal gaan hulle maar net vir jou vra oor die eienskappe van daardie veelhoeke. En nou kom ons by die laaste deel van die teorie voordat ons na 'n paar voorbeelde gaan kyk. So ons gaan nou spesifiek kyk na vierhoeke en die eienskappe van hulle. Dit is baie belangrik dat jy hierdie eienskappe ken, want hulle vra dit baie keer in die teorie vra vir jou. En soms vra hulle dit by die berekeninge ook, maar meer by die teorie. So kom ons begin eerste deur te kyk hier na die vierkant. So die belangrikste eienskappe van die vierkant is heel eerste, beide pare teenoorstaande sye is parallel. So teenoorstaande beteken hulle staan so teenoor mekaar en hulle is parallel. So wat parallel, hoe ons ander dat iets parallel is, is jy het so pyltjie. So hierdie twee groen pyltjies, dui aan dat hierdie twee sye parallel is en hierdie klompie blou pyltjies, dui aan dat hierdie twee sye parallel is. Wat beteken, die sye hou aan, altyd so, hulle sal nooit op 'n stadium kom wat hulle aan mekaar raak nie. Hulle bly altyd ewe ver uit mekaar uit. Dan, alle sye is ewe lank, dit is wat ons met hierdie streepies aandui, al hierdie sye is ewe lank. Al die hoeke is 90 grade, nee, dis wat ons daai vierkantjie beteken, dit is 90 grade, en dan die hoeklyne is ewe lank. Nou, jou hoeklyne is die lyne wat van die een hoek tot by die teenoorstaande ander hoek gaan. So, hy gaan so skuins oor. Dis 'n hoeklyn. En hierdie is die ander hoeklyn. Nou, hierdie twee lyne is ewe lank. Die hoeklyne halveer mekaar loodreg. So, dit sê vir my twee goed. Die hoeklyne halveer mekaar. So, met ander woorde, hierdie deel van die hoeklyn en daai deel van die hoeklyn is ewe lank. En dit beteken, hierdie twee hoeklyne tref mekaar loodreg. Dis waar hy blokkie daar vir my sê, hy tref hom met 'n 90 grade hoek. En dan,
Die ander ene is die hoeklijne halveer die hoeke. So dis wat ons hier aandui. Hy deel die 90 graden hoek op in 2 45 graden hoeke. En dan kan ons kijken naar die ruit. Die ruit is amper soos 'n vierkant wat net skuins gedraai is. So, weer eens, jou beide pare teenoorstaande sye is parallel, so die twee is nog steeds parallel, en die twee is nog steeds parallel. Die sye, al vier die sye is nog steeds ewe lang, en die hoeklyne halveer nog steeds die hoeke. Sien julle, dis wat die twee kolletjies, dit beteken die twee dele is ewe groot, en die vierkante beteken die twee is ewe groot. So, dit is nog steeds dieselfde as daarbo. En dan weer eens die hoeklyne halveer mekaar, loodreg. So weer eens daai deel van die hoeklyn en daai deel van die hoeklyn word gehalveer deur daai ene. So hierdie deel en daai deel is ewe lank en hulle tref mekaar hierso loodreg. So nou die grootste verskil hierso is en hier sê hulle dit vir jou beide pare teenoorstaande hoeke is ewe groot. So al die hoeke is nie meer 90 grade nie, maar hierdie hoeke wat teenoor mekaar staan is ewe groot. Dis hoekom ek die kleure gebruik het om dit so mooi vir julle te merk sodat jy mooi duidelik kan sien en vir jouself kan visualiseer die eienskappe. Dan nou die reghoek. So die reghoek het nog steeds albei pare, hierdie teenoorstaande sye is parallel, dis wat die pijltjies vir my aandui, dan beide pare teenoorstaande sye is ewe lank. So dit beteken hierdie sye wat hier oorkant mekaar staan, hulle is ewe lank, en hierdie wat hier oorkant mekaar staan is ewe lank, dis hoekom ek hulle dieselfde kleure gemaak het. Dan al die hoeke, weer eens is 90 grade, dis wat die blokkie vir my aandui, en nou die hoeklyne, is ewe lang, kom ons begin sommer by die laaste ene, so hierdie lyn is net so lang soos daardie lyn, en die hoeklyne halveer mekaar. So hierdie hoeklyn deel hierdie hoeklyn op in 2, so dat daai deel net so lang is soos daai deel. Nou die parallelogram is weer baie soos 'n reghoek, maar hy is ook soos wat die ruit amper soos 'n vierkant is wat skuins gedraai is, so is 'n parallelogram soos 'n reghoek, maar wat so skuins gedraai is. So wat nog steeds dieselfde is, is hierdie twee stelle sye is nog steeds parallel aan mekaar. Wat nog steeds dieselfde is, is beide pare teenoorstaande sye is ewe lank. Daai twee en hierdie twee is nog steeds ewe lank. En weer eens die hoeklyne halveer mekaar nog steeds. So hierdie hoeklyn deel hierdie hoeklyn op in twee ewe lang dele. Maar nou, baie belangrik, beide pare teenoorstaande hoeke is ewe groot. Hulle is nie nou meer almal 90 grade nie, so hierdie en daai, hierdie teenoorstaande hoeke is ewe groot. Dis hoekom hulle al twee sulke klouwers in het en ek hulle al twee pink gemaak het. En hierdie wat die sterretjies in het, hierdie teenoor mekaar, is ook ewe groot. En dan gaan ons kyk gaan na die laaste twee, wat die vleer en die trapesium is. Nou, by die vleer is dit baie belangrik, dat jylle onthou, twee pare aangrensende sye is ewe lank. Aangrensend beteken hulle raak aan mekaar. So hierdie sye en hierdie sye wat hier raak aan mekaar, hulle is aangrensend en hulle twee is ewe lank. En dan hierdie sye en hierdie sye wat raak aan mekaar, wat aangrensend is, hulle twee is ook ewe lank. Dis hoekom hierdie geel is en daar is al twee oranje. Dan hierdie vleer het ook twee hoeklyne, wat na die teenoorstaande hoeke toe gaan, hier loop die een, en daar loop die ander ene. Nou, hierdie langste hoeklyn, halveer die korter hoeklyn, loodreg. So hierdie lang hoeklyn, deel hierdie kort hoeklyn op in twee, sien julle, daai twee streepies daai aan, dat hierdie sy daai deel en daai deel is ewe lang, en hy tref hom loodreg, met 'n 90 grade hoek, dis wat daai vierkantjie aandui. En die ander ding wat hierdie langste hoeklyn doen, is hy halveer hierdie hoeke. So met ander woorde, hierdie deel en daai deel is net so groot, dis hoekom altyd van hulle kolletjies het, en hierdie ene is net so groot soos hierdie ene, dis hoekom hulle altyd sterretjies het. En dan die laaste eienskap is een paar van die teenoorstaande hoeke is ewe groot. So dit sal hierdie paar wees.
Daai hoek is net so groot soos daai hoek. Hierdie hoek is nie noodwendig so groot soos hierdie hoekie. So dis hoekom ek hierdie altoe met groen gemerk het. En nou kom ons by die trapesium. En daar is net een belangrike eienskap hierso wat jy moet onthou. En dit is dat een paar teenoorstaande sye is parallel. So hierdie twee sye wat hier oorkant mekaar staan, hulle is parallel. En dit is al die eienskappe van die veelhoeke waarvan jy moet weet. Ons gaan nou wegspring met 'n paar voorbeelde. So ons het nou deur al die teorie gegaan. En nou is dit baie belangrik dat ons hierdie teorie ook kan toepas. So ons gaan kyk na so drie voorbeelde hiervan. So kom ons kyk gou hierso na nommer 1. So hier by nommer 1 het ek twee reguit lyne wat mekaar sny en ek moet A se waarde uitwerk en ek moet B se waarde uitwerk. So die triek by meetkunde is om vir myself 'n vergelyking te kan opstel en om dan die vergelyking te kan oplos om my onbekende waarde uit te werk. En vir my om 'n vergelyking te kan skryf, moet ek eers die rede bepaal. So hoekom sê ek hierdie vergelyking lyk so? So wat ek nou kan doen is, ek weet by my reguit lyne het ek gewoonlik 3 redes wat ek kan gebruik. Die een is hoeke op 'n reguit lyn. En die ander een is regoorstaande hoeke. En die ander een is 'n omwenteling. En dan kan ek ook komplementêre hoeke gebruik. So dit is dies waarvan ek in hierdie geval kan kies. So, kom ons begin met A. Dit maak nie saak of jy met A en B, A of B begin in hierdie geval nie. Dis ewe maklik om al twee van hulle van die begin af uit te werk. So, ek kan nie in hierdie geval 'n omwenteling gebruik nie, want ek kort hierdie hoek se grootte. So dis 'n bietjie moeilik. En in elk geval, of jy kan sê, hierdie hoek en daai hoek is regoorstaande, so jy het eintlik sy grootte, maar dan jy twee onbekendes, A en B. So in hierdie geval gaan die omwenteling nie so lekker werk nie. Regoorstaande hoeke, hierso by A, is moeilik, want ek het nie 'n waarde vir daai een nie. Komplementêre hoeke kan ek ook nie gebruik nie, want dis net by 90 grade hoeke. So wat oorbly is, hoeke op 'n reguit lyn. En ek kan dit doen. Onthou, hier is 'n reguit lyn, so ek kan hierdie twee hoeke gebruik. En hier is ook 'n reguit lyn, so ek kan hierdie twee hoeke gebruik. Het maak nie regtig sin om hierdie twee te gebruik nie, want dan het ek weer eens twee onbekendes. So ek gaan hierdie reguit lyn gebruik en ek weet hierdie twee hoeke saam op my reguit lyn moet vir my 180 grade gee. So dit is hoe my vergelyking gaan lyk. So hierso my nommer 1 gaan ek sê ek weet my een hoek waar die A plus 4 grade is plus die ander hoek wat 45 grade is moet vir my saam gee 180 grade. En jou rede is super belangrik, hoeke op 'n reguit lyn. En nou los jy net jou vergelyking op. So, ek weet 4 plus 45 is 49 grade. En dan wil ek vir A alleen hê, so ek moet nie ander kant gaan aftrek met 49. En dan moet jy kry dat 180 minus 49 is 131 grade. So nou weet ek daarom, dan het ek daarom nou 'n ekstra stukkie inligting, maar in hierdie geval het ek nie A nodig om vir B uit te werk nie, want as jy mooi kan sien, jy kan hoeke op 'n reguit lyn nou gebruik om vir B uit te werk, maar die heel maklikste ding om te doen is om somme maar net te sê regoorstaande hoeke. So dit is hoekom het ongelooflik belangrik is dat jy julle redes byskryf, want by meetkunde is daar nie een regte manier nie. Daar's 'n paar maniere. Want byvoorbeeld
Ek gaan nou hier regoorstaande hoeke gebruik. Maar jy kan ook hoeke op 'n reguit lyn gebruik omdat jy asse waarde het. En jy kan ook 'n omwenteling gebruik omdat jy nou daai hoek se grootte het en daai hoek se grootte. So daar's 3 maniere waarop jy eintlik vir B gaan kan uitwerk. Maar ek gaan hom sommer nou net met regoorstaande hoeke gaan uitwerk. Ek gaan hom sommer hier doen. So ek weet by regoorstaande hoeke weet ek dat die 2 is ewe groot. So, my 45 grade hoek en my 2B plus 5 grade hoek is ewe groot en die rede hoekom ek dit kan sê is regoor staande hoeke. So, ek wil vir 2B alleen in die regterkant hê, so ek moet hier by die 45 5 aftrek. En dit gee vir my 40. En dan as ek vir B alleen wil hê, moet ek ontslaa raak van die maal 2 voor my B, deur aan die ander kant te deel met 2 en dan kry ek B is 20 grade. Kom ons kyk gou hier na nommer 2. Ek gaan sommer hom hierso hierbo doen die ander nommer 2. So hierso ek kan weer eens hierdie rede se gebruik om dit om my y te bepaal. Maar die obvious choice hierso is my komplementêre hoeke, want hierdie is 'n 90 grade hoek en ek weet as ek 'n 90 grade hoek het, dan moet hierdie twee hoeke vir my saam 90 grade gee. So, ek weet dis hoe my vergelyking gaan lyk. Ek het klaar my rede bepaal. So ek weet my vergelyking gaan sê daai 63 plus die tweede hoek wat die 2y plus die 3 is, moet gelyk wees aan 90 grade. Die rede is komplementêre hoeke. So, ek vereenvoudig aan hierdie kant, dan het ek 2y plus 66. So, as ek my 2y alleen wil in die linkerkant, dan moet ek aan die ander kant gaan aftrek met die 66 en dit gee dan vir my 24. En as ek vir y alleen wil in die linkerkant, moet ek aan die ander kant gaan deel met 2 en 24 gedeel deur 2 gee vir my 12 grade. Dan wil ek ook gou heel laaste kyk na 'n voorbeeld wat driehoeke en parallelle lyne in het. So onthou wanneer ook al ek te doen het met parallelle lyne, dan soek ek altyd vir van. En by driehoeke het ek dan natuurlik ook die binnehoeke van 'n driehoek wat ek as 'n rede kan gebruik en die buitehoeke van 'n driehoek wat ek as 'n rede kan gebruik. So partykeer help dit om na die som te kyk en die moontlike redes wat jy kan gebruik om hoeke op te los neer te skryf sodat jy bietjie meer weet waarmee jy kan werk, want andersins kan al die redes en al die teorie partykeer 'n bietjie oorweldigend raak. En nou het jy 'n klomp goed wat jy moet uitwerk. Jy moet vir B uitwerk. Hiersoos dis daai 2B's gaan op die ouende dieselfde grootte wees. Jy het 'n C en jy het 'n D wat jy moet uitwerk. So jy moet nou kyk vir watse een van daai letters het ek die meeste of genoeg inligting om uit te werk. So in hierdie geval C sal ek heel laaste oplos want ek het nie dadelik genoeg inligting om vir C op te los nie, maar ek het dadelik genoeg inligting om vir B en D op te los. So kom ons begin sommer met B. So ek weet as ek uitkyk vir my van dan sal julle sien hierso het ek 'n I met my twee parallelle lyne wat hierso loop. En by die I weet ek het ek te doen met ko-binnehoeke. En ek weet ko-binnehoeke gee vir my saam 180 grade. So, nou het ek my rede, nou kan ek my vergelyking skryf. En my vergelyking gaan vir my sê, daai hoek, die B plus 30, plus hierdie hoek, my 2B, moet vir my saam gee 180 grade. Die rede daarvoor is ko-binnehoeke. En ek moet my parallelle lyne wat ek gebruik aandui om volpunte te kry.
Ek weet die lyne AB is parallel aan CD en dis hoekom ek koop binnehoeke kan gebruik. So, nou vereenvoudig ek, B plus 2B geef my 3B. En dan wil ek my B is alleen aan die linkerkant, so om ons slaatrak van die plus 30 gaan ek aan die ander kant 30 gaan aftrek. En dan, as ek wil ontslaar op van die maal 3 voor my B, moet ek aan die ander kant gaan, deel met 3, so dan gaan julle kry, B is 50 grade. Nou kan ek ook gauw D gaan uitwerk, want ek sien hierso by D het ek te doen met verwisselende hoeke. Hierso is my N, sien julle die N? En dit beteken dat hierdie hoek en hierdie hoek ewe groot is. So nou het ek my rede gekry, nou kan ek my vergelyking neerskryf. So ek weet, ek kan sê, daai 43 grade, daai hoek, moet gelyk wees aan die hoek, wat sê 2D plus 3. Skryf ek my rede, het is verwisselende hoeke, en ek kan net sê, het is verwisselende hoeke, want AB is parallel aan CD. So, nou los ek net my vergelyking op. Ek wil ontslaar ook van die plus 3 bewerking aan die rechterkant, so ek gaan aan die ander kant 3 gaan aftrek. Dan kry ek 40. En dan wil ek vir D alleen aan die rechterkant, so ek moet ontslaar ook van die maal 2, deur aan die ander kant te deel met 2. En dan sal julle sien, D is 20 grade. En nou kan ek ook makkelijk vir C oplos. Weereens, daar is 'n paar maniere waarop jy dit kan doen. Jy kan of hierso hoeke op 'n reguit lyn gebruik, deur te sê, daai hoek, saam met daai hoek, saam met daai hoek moet vir my gee 180 grade. Of, jy kan ook die buitehoeke van 'n driehoek gebruik, want ons het hierdie buitehoek al, en ons het daai hoek, en dan kan ons daai in bepaal. So ons het nou al hoeke op 'n reguit lyn gedoen. So ek gaan nou sommer 'n voorbeeld doen van die buitehoeke van 'n driehoek. So ek het my rede gekry, nou kan ek my vergelyking neerskryf. Net daar lyn trek. Ek weet hierdie buitehoek, die 2B, moet gelyk wees aan die som van my teenoorstaande binnehoeke. En my twee binnehoeke is C en die ander een is 2D plus 3. So jy moet jou rede net gee, dis die buitehoeke van 'n driehoek. So nou kan jy die waardes instel wat jy het, jy weet B het ons gesê is 50 grade, en C moet ons uitwerk, en ons weet D het ons gesê is 20 grade. So kom ons vereenvoudig net gewees dit, 2 maal 50 is 100, en dan 2 maal 20 is 40. So, ek wil vir C alleen aan die linker, aan die rechterkant, so ek moet ontsla raak van die minus 40 en die minus 3 bewerking, van die plus 3 en die plus 40 bewerking, so ek moet die ander kant gaan, minus. So, dan behoort julle te kry die waarde vir C is 57 grade. So dit is hoe jy hierdie type somme moet benader. Ek het, jy kan vir jou neerskryf die moontlike redes wat jy kan gebruik, veral as jy driehoeke sien of as jy parallelle lyne sien, en hou maar net altyd in gedagte, ons kan by amper al die somme hoeke op 'n reguit lyn gebruik, so ek kon dit ook eintlik daar neergeskryf het. En dan kyk jy maar net vir watse hoek het jy die meeste inligting en 'n valid rede wat jy om kan gebruik om uit te werk, dan skryf jy jou vergelyking en jy gee die rede en jy bepaal sy waarde. Ek hoop jylle het daarom kop gehou en dat jylle dit self ook sal kan doen. Nou dat jylle hierdie video gekyk het, maak asseblief net seker dat jy jou teorie ken. As jy nie jou teorie ken nie, hou maar die opsomming kies by die rand of pause die video op daai spesifieke bladsy met die teorie op, vir jou om die somme te kan doen.